Eerstens, digters sal nie die wêreld red nie. Hy het 'n motto by wat baie keer gemiskwyt word van W.H. Auden en daarom het ek 'n hele stukkie by gesit, nie net daai famous "For poetry makes nothing happen" dat gaan aan. Auden sê, "For poetry makes nothing happen. It survives in the valley of its making, where executives would never want to tamper, flows on south from ranches of isolation and the busy griefs, raw towns that we believe and die in. It survives, a way of happening, a mouth." Digters sal nie die wêreld red nie. Gletsers skuifel onsigbaar stadig, strompel rigtingloos heen en weer. Spuit kom altyd te laat, en wanneer apokalips as utopie paradeer, juk alle voete, sien ons uit na die laaste reis en gryp die naaste digter as gids. Want alle digters het 'n kas vol geraamtes, skeletskandalige ritteltits. Digters sal nie die wêreld red nie. Stemme rasper deur die eter, geheime radioseine wat onophoudelik raas binne bestemde breine, die boodskap verlore in 'n teenstrydige waas, oordonder deur 'n kakofoniese chorus wat jou tot rasernie dryf. Want alle digters is skizofrene. Die stemme sê, "Skryf, bliksem, skryf." Digters sal nie die wêreld red nie. Bliksemstrale, kameraflits, snags aan die aarde se verkeerde kant, terwyl in halwe wêreld weg ou siklops geduldig, getrou, gedurig brand. Die aarde is 'n lewende yin-yang bal wat in die heelal dryf, met 'n fyn balans van arge en stereotypes wat wemel op haar lyf. Een kategorie van die digters sal nie die wêreld red nie. Onheilswolke kneus die brose lig, pimpel soos blou kolle, weerlig afleiers bewe op hoë dakke, die brandweer is op volle gereedheidsgrondslag, alles dui op die moeilikheid wat kom, want alle digters is moedig, vir mekaar, die muse, die mensdom, digters sal waaragtig nie die wêreld red nie.